Ek wil almal graag uitnooi om na my leertellings oor sondes en oor oordeel, wanneer oordeel jy, mag jy oordeel, en natuurlik my leertellings oor genade op ons YouTube kanaal, dit is nou die Staan op Jesus, Stand Up for Jesus YouTube kanale te gaan luister. Elke onderwerp word stap vir stap, woord vir woord, skrif vir skrif, uit Godse woord verduidelik, baie baie duidelik. Maak tyd vir jouself, doen self ondersoek, gaan terug tekenbord toe. Kyk vir jouself, doen bietjie moeite, verstaan jy? Vra vir die Heilige Gees om jou hart ontvanklik te maak. Vra hom om jou te oortuig deur die krag van die Heilige Gees, om jou hart ontvanklik te maak. Vra om jou te oortuig deur die krag van die Heilige Gees. Bekeer. Ek kan dit nie genoeg vir julle sê nie, bekeer. Erken, bely, distansieer van alle sondes in julle lewe. En bewys julle bekering, bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas. Gaan dan uit, het Jesus Christus sê, en sondig nie weer nie. Sy genade is onbeskryflik groot, hy is ryk aan barmhartigheid, grote genade, en die woord sê niks kan van die liefde van God skei nie. Maar duidelik in die skrifte wat ek vandag vir julle gegee het, kan jy nie in sonde volhard nie. Dis 'n dobbelspel, dis hoekom alles so uit mekaar uitval, want ons wil God halfhartig dien, en die volle waarheid word teen die kerke verkondig, daar word die sonde belys doen, wat vind die bevryding plaas nie. Verstaan jy mense, waar sê, weet mense nie wat sonde is, want niemand leer het vir hulle nie. Maar kom ons gaan aan, God haat sonde, nooit sal jy God met sonde kan behaag nie, God soek net die beste van jou, nooit wil jy eendag voor Jesus staan en hakkel nie, jy wil weet waarheen jy gaan, jy wil nooit agter mense in die hemel wegkruip en skaam wees op die manier hoe jy gelewe het, of hoe jy jou werk vir die Here gedoen het nie. Gebruik jou talente, woeker met al jou geestelike gawes, vermenigvuldig jou minstukke wat jy van God ontvang het. Onthou, verheerlik God deur jou geloof en jou gehoorsaamheid. Hoor die woord van die Here, Lukas 6:46 sê die Here, watter sin het dit, dat jy my aanspreek met Here, Here, en nie doen wat ek sê nie, baie, baie belangrik. Nou, daar is net een wat goed is, ek weet dat die woord sê ons, niemand van ons is perfect nie, maar die woord sê, luister baie, baie mooi, Matteus 19:17, dit is die, waar die ryk jong man by Jesus Christus kom, hoor wat sê vir hom, hy vra vir Jesus, wat moet hy doen om die koninkryk van God te kan beërwe, dan vertel hy vir die Here wat hy alles gedoen het en hoe goed hy is, en die Here sê vir hom, hy het vir hom gesê, waarom vra jy my oor wat goed is? Daar is net een wat goed is, maar as jy die ewige lewe wil ingaan, luister baie mooi, dis Jesus wat met hom praat, maar as jy die ewige lewe wil ingaan, onderhou die gebooie, dis wat die Here sê, onderhou die gebooie. Nou kom ons kyk, as ons kyk na al die valse geloof en afgodsdienste binnen ons land Suid-Afrika en binnen die wereld, maar ek spesifiek op Suid-Afrika wat ek gefokus, as ons kyk na al die valse geloof hier buiten, al die afgodsdienste hier buiten, ons lewe, as ons dit sien, jylle weet van hoeveel geloof en afgodsdienste, vrymeselaars, oproep van voorvaardig geesteritje, satanisme, ons weet nie baie afgodsdienste, en valse geloof, boeddhisme, hindoenisme, islam geloof, ach, daar is soveel dwaalleer, maar ons lewe, ons mense hier buiten kan lewe of die eerste geboorte bestaan nie. Vertel jy, dit wat Jesus vir die persoon gesê het, onderhou die gebooie. Vertel jy, ons lewe of die eerste geboorte bestaan nie. Kyk, ons haat mekaar. Kyk, ons mense hier buiten, ons haat mekaar, ons vervloek mekaar, ons beskinne mekaar. Ons lewe of die tweede geboorte nie bestaan nie. Baie van ons familie, vriende, kennisse, akteure op flieks, misbruik Godse naam, ons lewe of die derde geboorte nie bestaan nie. Kyk het, dis realiteit. Ons Sabbatdag, as ons kyk na ons Sabbatdag, vertel jy, wat die dag is jou Sabbatdag? Saterdag, Sondag, wat die dag is jou? God, kyk wat in jou hart aangaan. Ons lewe of die vierde geboorte nie bestaan nie. Kyk hoeveel mense, kyk wat doen hulle op hulle Sabbatdag, hulle gaan restaurante toe, hulle gaan winkels toe, shopping malls, hulle gaan kyk sport, ondersteun sangkunstenaars, vertel jy ons lewe, ons heilig nie Godse dag, ons het geen respect vir God nie, ons doen besigheid, en jy kan nie God te mammon dien nie. So as ons net kyk na ons Sabbatdag, hoe ons mense lewe, lewe ons of die vierde geboorte nie bestaan nie. Vertel jy, ek sê alles hierdie, so dat jy bietjie kan sien wat die Heer op my hart kom leed, en hoe ernstig dit is, hoe ernstig sonde is, en hoekom ons land en ons lewens allemaal so verval het, ons families, ons gemeenskappe, die woord sê, eer jou vader en jou moeder, hoeveel van ons doen dit,
Hoeveel kinders vloek en slaan en mishandel hulle ouers? Hoeveel van hulle is in opstand? Hoe baie van hulle vergeet van hulle in oue tuise? Vertaai die woord sê eer jou vader en jou moeder en ons lewe of die vyfde gebod nie bestaan nie. Vertaai baie van ons of jy al 'n volwasse man is of 'n kind is, baie van ons lewe of die vyfde gebod nie bestaan nie. Kyk hoe vermoor mense mekaar. Kyk hoe vermoor ons daagliks. Kyk hoe vermoor mense daagliks duisende babas deur aborsies. Kyk hoe wil hierdie land genade dood goedkeur. Kyk hoe maak almal reg vir oorlog. Kyk hoe praat hulle. Kyk wat binne hulle harte manifesteer, wat binne hulle harte aangaan. Ons lewe of die sesde gebod nie bestaan nie, my liewe broer en suster. Kyk die ontrouheid. Kyk die onsedelikheid en oorspel. Kyk die disrespek vir huwelike en vir huweliksbeloftes hier buite. Kyk hoeveel egskeidings is daar. Mense skei vir die simpelste redes. Ons lewe of die sewende gebod nie bestaan nie. Vertel, dit is ons het nie vrees nie. Ons het nie daai eerbiedige vrees en liefde vir God wat ons daai gebod respekteer en hard werk aan die beloftes wat ons gemaak het voor God nie. Kyk al die korrupsie. Kyk al die geldwassery, kyk die diefstal, kyk al die bedrog, kyk hoe buite ons mense mekaar uit, kyk hoe skelm is ons hier buite, ons lewe of die agste gebod nie bestaan nie. Vertel ons lewe, die woord sê mag nie steel, kyk hoe buite ons mekaar, kyk hoe skelm is ons in besigheid, kyk hoe steel ons mense, kyk die korrupsie, kyk hoe lyk die land. Vertel jy, kyk na al die leens. Kyk al die wit leentjies, vertel jy hulle praat ons van wit leentjies en groot leentjies, ek weet nie wat ek goed, kyk al die leens, kyk al die wit leentjies. Kyk al die oneerlike beloftes aan ons mense hier buite. Kyk hoe word daar valslik gelieg en eed gesweer binne ons howe, ons geregshowe. Ons mense lewe of die negende gebod nie bestaan nie. Vertel jy, as ons kyk, hoe begeer ons mekaar se vrouens en hulle mans? Hoe begeer ons mekaar se vrouens en mans? Mense het nie respek vir huwelike nie. Verstaan jy? Hulle begeer ander man se vrou of 'n ander vrou se man. Kyk hoe jaloers is ons op mekaar se kinders, huise, karre, geld, strandhuise en bosplase. Kyk hoe gierig en afgunstig is ons teenoor mekaar. Veral as dit by testamente kom. Kyk daar, ek kan vir julle stories vertel. Veral as dit by testamente kom. Ons mense lewe of die tiende gebod nie bestaan nie. Dit is wat die erns is van hierdie leerstel om vir julle te leer, om vir julle te wys vandag dat dit is nie net van klein en groot sonnetjies nie, vertaai jy, of alle sondes is sondes nie, daar is verskille, daar is ernstige sondes wat jou regte plek in die koninkryk van God kan kos. Nou, die mens, as jy hier kan aflei, is eintlik maar sy eie grootste vyand hier buite. Ons het God versaak, my liewe broer en suster, ons het hom verneder en van ons geloof 'n bespotting gemaak. Ons lewe of God nie bestaan nie, en toch is daar nog mense wat vra, wat het van God geword? Gee hy nie meer om nie, hoekom help hy ons nie? Het hy vergeet van ons? God gee antwoorde, my liewe broer en suster, dis die ergste van alles. God gee antwoorde, maar niemand wil luister nie. Vra my, ek weet 100% waarvan ek praat. Vandag is ek 8 jaar in die bediening. As ek my 8 jaar van bedieningswerk vir die Here kan opsom, dan is dit een woord, mense wil nie luister nie. End of story, ek praat en praat en praat, mense wil nie luister nie. Hulle is hardkoppig, hulle is 'n weerbarstige volk, hulle koppe so hard soos diamante. God bevestig dit aan my, met die volgende skrif uit sy woord. Kyk wat gee die Here vir my. Ons praat en praat en praat, weet jy wat gee die Here vir my? Hy wys vir my, mense wil nie luister nie, Koert. Hulle wil nie luister nie, maar praat jy, want weet jy wat die dag van jy voor God staan, jy sê, Here, ek het nie geweet, jy gaan die Here sê, maar soggens en staan, stuur ek my profete na jou toe, en jy wil nie geluister het nie. Vertel jy, dit is hoekom my bediening daar is, dit is hoekom om Angus se bediening daar is, dit is hoekom jou dome, jou pastoor, jou priester, profeet daar is, want hulle vermaan, en hulle tig, en hulle teregwys, en hulle spreek, of mense luister of nie. Die woord wat die Here vir my gee, is Jeremia 44 vers 16. Ons gaan nie luister na wat jy vir ons sê in die naam van die Here nie. Dit is wat die Here vir my wys. So ek praat en praat en praat, en mense het daai attitude in hulle harte, ons gaan nie luister na wat jy vir ons sê in die naam van die Here nie. Want hulle het hulle eie hardkoppige kop, hulle eie pad wat hulle stap,
En ek kan vandag vir sê, partykeer, die eie ek, me, myself en I, is 'n baie groter vyand as Satan homself. Dat ek vandag vir sê, partykeer wil God jou noord en dan beweeg jy oos. Maar omdat jy hardkoppig is en nie God se woord gehoorsaam en sy fondament, riglyn en basis as kompas op jou lewe neersit nie, lewe jy heeltemal een kant toe terwyl God jou op 'n ander kant wil hê. En dan is jy eintlik jou eie grootste vyand en kom jy tot 'n val, kan jy nie vingers na God toe wys nie, want dit is jy wat nie ore het nie. Maak daagliks, ek wil vandag vir julle raad gee, maak daagliks gebruik van God se genade. Elke dag is God se genade daar vir jou tot vergewing van sondes. Verstaan jy? Bely jou sondes 7 dae week. Weet jy wat die bloed van die lam is daar om jou te suiwer en skoon te maak en jou die krag van die Heilige Gees is daar om jou siel en gees verlos en vry te maak. Baie belangrik. Ek bedoel ook sonde bly is 'n bevryding is so belangrik. Ja, ek wil julle ook uitnooi om te gaan kyk of staan op Jesus. Stand up for Jesus, 'n bevrydingsblad waar ons stap vir stap die bevrydingskursus aanbied, berading, sondes uitwys en jou help om natuurlik deur daai sondes te werk met bevryding en al. Maar kom ons gaan aan, baie belangrik, maak daagliks gebruik van God se genade. Nou die eerste punt wat die Here vir my op my hart gedruk het om vir jou te gee, is sondebelydenis. Sondebelydenis is so kritiek en belangrik. Elke dag is die hand van God daar. Jesus se bloed is elke dag daar vir jou tot vergewing van sonde. Hoor hierso. Sondebelydenis, Markus 1, 4 en 5. Luister mooi. So het Johannes die doper in die woestyn opgetree. Hy het verkondig, Koert het verkondig, bekeer julle en laat julle doop en God sal julle sondes vergewe. Luister baie mooi. Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Wat het hulle daar gedoen? Luister baie mooi. Hulle het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaanrivier gedoop. So sondebelydenis kritiek baie belangrik. Dis hoekom die Here hierdie skrif vir jou gee wat aan die ander kant na my luister. Nog 'n skrif, 1 Johannes 1 vers 8 en 9. As ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. As ons beweer dat ons nie gesondig het nie, maak ons hom tot in die openbaar tot 'n bespotting. Verstaan jy? So, baie belangrik was eintlik maar net 8 en 9. Hy vergewe ons sonde, reinig ons van alle ongeregtigheid. Dit is tot daar wat die Here op my hart gedruk het. En nog 'n skrif, Sagaria 1 vers 3 tot 4. En nou moet jy vir jou volk sê, luister mooi, vir elkeen wat vandag na my luister, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle tot my. Sê die Here die Almagtige, dan sal ek weer by julle wees, sê die Here die Almagtige. Moenie soos julle voorvaders wees nie. Die profete van vroeër het hulle aangespreek en gesê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle van julle slegte lewe en julle slegte dade, maar hulle was ongehoorsaam. Hulle het hulle nie aan my gesteer nie, sê die Here. Baie belangrik, dit is tyd dat ons self ondersoek doen en terugbeweeg op God se vlak. Baie belangrik, nog 'n skrif wat die Here gee, wat gaan oor sondebelydenis, Spreuke 28:13, die slimste man wat met wysheid geseën is in die boek van die Bybel, Salomo het dit geskryf, wie sy sonde wegsteek, moet niks goeds te wag te wees nie, wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal genade ontvang. Baie belangrik, jy moet die sonde kan bely, dit identifiseer, erken en bely en daarvan afsien. Jy kan nie in sondes volhard nie, my liewe broer en suster. Dit is 'n leuen, 'n halwe waarheid wat verkondig word uit die put van die hel. En terwyl Satan jou aan ketens, geestelike ketens vashet, het hy nie 'n probleem met jou nie, maar kom daar in suiwerheid en heiligheid, dan sal realiteit jou tref, want hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer gaan Satan jou aanval. Dis hoe dit werk hier buite kan. As ons kyk na bevryding, wat sondebelydenis en bevryding is twee verskillende dinge. Verstaan jy, sondebelydenis werk ons in die vlees, bevryding werk ons in die siel en gees. Baie belangrik, vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Verstaan jy, dit is hoe dit werk. En in die bevrydingsveld wat ons ook in die werk wat ons vir die Here doen, die eerste skrif wat die Here daar vir jou gee is 2 Korintiërs 7 vers 1. Geliefdes, luister mooi. Hierdie beloftes is ook vir ons. Laat ons dan reinig van alles wat liggaam, dit is vlees en gees verontreinig. Verstaan jy, so dis twee afdeling van jou lewe, liggaam en gees, en ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewys. So jy moet nie net vleeslik gesuiwer word nie, maar ook geestelik, baie belangrik. En dis hoekom sondebelydenis en bevryding so belangrik is. Nog 'n skrif wat die Here gee is Handelinge
26 vers 18 tot 20. Ek is amper klaar, my liewe broer en suster. Jy moet hulle oë oopmaak, sodat hulle van die duisternis, dis die donker, die duisternis tot die lig en van die mag van Satan tot God kan bekeer. Verstaan jy, duisternis van Satan, die mag van Satan, die kettings van Satan, dat jy tot God kan bekeer, tot die lig kan kom. Luister mooi. Deur in my te glo, sal hulle sondes vergewe word en sal hulle deel word van die volk van God. Alright. Baie belangrik, as jy in Jesus Christus glo, nie as jy aan Mohammed glo nie, nie as jy aan Satan glo nie, nie as jy aan Boeddha glo nie, verstaan jy, as jy in Jesus Christus glo, deur in my te glo, sal hulle sonde vergewe word, en sal hulle deel word van die volk van God, alright. Ek het eer vir die mense in Damascus en in Jerusalem en toe deur die hele Judea en daarna vir die heiden nasies gepreek, dat hulle tot inkeer moet kom, en hulle tot God moet bekeer, en dit moet hulle bewys met dade wat hulle bekering pas. As jy sê jy is 'n kind van God, wil ek Jesus in jou lewe sien. Ek wil sien hoe jy praat, hoe jy optree, hoe jy ander mense behandel, en of ek daai Bybel as fondament op jou liggaam kan neersit, en kyk dat jy eerlike besigheid doen, getrou is in jou werk, verstaan, jou vrou lief hê, en jou kinders of jou man lief hê, getrou is, en daai Bybel gehoorsaam met alles wat binne jou hart is. Verstaan jy, baie, baie belangrik. Nou, gaan dan uit, sê die woord, en sondig nie meer nie. My liewe broer en suster, dit is die woord, dit is die wysheid wat vandag op my hart gelê word, om na julle toe te bring. Dit is heel duidelik, dit is nie net sonde is sonde nie. Jy kan nie, vertel jy, baie mense, jy kan nie klein en 'n groot sonde, sonde is sonde. En ek sê vandag, daar het ek vandag vir jou geopenbaar, uit die skrif, uit die woord van God uit, daar is 'n verskil in sondes, daar verskillende sondes, en dit begin oor hoe jy God behandel, hoe jy ander mense behandel, hoe jy jou opdragte aan God gehoorsaam, en ook hoe jy gehoorsaam is aan die woord van God. Jou uitsprake, vergifnis, die manier hoe jy lewe, het 'n absolute groot impak in jou lewe. En dis hoekom daar 'n absolute groot verskil is in hemelse mense en wêreldse mense. En dis hoekom Romeine 8:5 sê dat as jy geestelik is, bedink jy geestelike dinge, en as jy vleeslik is, bedink jy vleeslike dinge. En dis baie belangrik, baie van ons mense is geestelik blind en doof, baie van ons drink nog melk in ons geloof. Maar die woord sê ons wat sterk is in geloof moet bid, juist vir die wat swak is. En jy wat staan, pas op, dat jy nie val nie. En ek wil regtig vir die Here bid, saam met jou vandag, dat die Here jou sal aanraak, en dat hierdie woord van wysheid, hierdie saad wat in jou hart geval het vandag, dat God se seën daaroor sal wees, dat hy dit sal behoed, bewaar en beskerm, en dat hy volgens sy perfekte wil en tyd, jou sal nat gooi met kunsmis en water, en hy lande sal opeis as die saad ryp is. Vader, ek kom in Jesus Christus se kosbare naam. 8 jaar in die bediening is vir my absolute eer en voorreg om u woord te spreek, om 'n instrument te wees, om in baie mense se lewens wat vandag na my luister, 'n bytel te kan wees. Here, wat 'n eer, wat 'n voorreg om u naam te besing en u lof te besing en u naam aan te roep en te weet ek lewe in u lewe, my u is in my, om my u is oral. Ek kan nie, maar ek weet my Vader kan. Ek eer u vir 8 jaar diens, vir 8 jaar, Here, wat ek weet, dat Vader, u sal my nooit los, my nooit verlaat, volgens die beloftes van Hebreërs 13:5. Here, ek bid dat u my hande, my voete sal versterk, dat Here, u die woord op my tong sal en my gedagtes sal verhelder, en dat u deur die krag van die Heilige Gees die praatwerk deur my sal doen. Maar baie belang dat u my op die regte tyd, op die regte plek sal plaas. Gehoorsaamheid is belangriker as offers. Ek sê altyd, Here, dat ek doen absoluut eerder absoluut niks as wat ek iets doen of sê in die naam van die Here wat nie van U af gekom het. Die Here, hier's baie mense wat God se naam, wat U naam in oneer bring, wat ons geloof vertrap en bespotte maak en skering veroorsaak, afgunstigheid en verdeeldheid saai. Vergewe hulle, my God, my Vader, wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek bid, Here, dat hierdie saad wat geplant is in die hart van elke Christen kind van God, dat hulle ontvanklik sal maak, hulle sal oortuig deur die krag van die Heilige Gees, en dat hulle as direkte verteenwoordiger van u koninkryk, Here, sal stop waarmee hulle besig is, die handrem sal optrek, hulle lampe sal volmaak, die lig sal laat skyn in 'n donker, siek, bose, beverse wêreld hier buite. Here, dis nie vir ons om met stok en klippe te saan nie, dis vir ons om u woord te bring, of mense luister of nie. Ek eer u, u leer ons in die woord, as jy wil eerste staan in die koninkryk van God, moet jy bereid wees om ander te dien, nederig sagmoedig te wees, soos Jesus Christus bereid te wees om voete te was. En ek prys jy, dis waar ek is vandag, 8 jaar verder, deur harde beproewings en verdrukking en aanvalle en tydperke wat jy ook oor my lewe gebring het.
het U nog my altyd staande gehou. Ek pleit vandag by Here as Christenkind van God, as 'n lid van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, dat U sal kom opeis, Vader, wat aan U behoort, en dat U nie vir Satan daai satisfaksie sal gee om U kinders, U skepingswerk in die grond te vertrap nie. En die wat blind en doof is, geestelik blind en doof, wat met 'n halwe waarheid bedien is, ja Here, wat deur valse leerstellings en leermeester bedien is, die woord sê as een blinde ander blinde lui val al toe in die gat. My gebed vandag is vergewe hulle my God, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Vergewe hulle Here, baie van hulle het geestelike kettinge om hulle voete. Vergewe hulle Vader, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek bid vandag Here, U weet van elkeen wat geestelike kettinge om hulle voete het. Soos Jesus aan die kruis geroep het, vergewe hulle Vader, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Soos Stefanus uitgeroep het tot hom stenig, Vader, vergewe hulle, moet hulle hierdie sondes nie toereken nie. Ons weet Here dat Satan vir baie verval in hierdie land en hierdie wêreld verantwoordelik is. Maar ons weet Vader almagtige God, dat as ons Bybels oopmaak vandag, dat U wat God is, is nie 'n verloder nie. Nêrens lees ons dit raak nie. En ons almal weet vandag dat daar 'n resep op ons harte geplaas is. 'n kaartjie Here, 'n formule my God, wat ons dit kan vat as U die opdrag gee, wat ons van Messina af tot in die Kaap geestelik, Satan se geestelike regte oor ons land en ons mense wortel en tak kan uitroei deur die krag van die Heilige Gees wat in en om ons lewe. U sê die woord, as U vir ons is, wie kan teen ons wees? En natuurlik Here, dit wat binne ons lewe is groter en sterker as die is van die wêreld. U laat dit in goeie meewerk vir almal wat vir U lief is of volgens U besluit geroep is. Dankie vir U genade, onbeskryflik groot. Dankie vir Johannes 14:12 wat vir ons leer, ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. Dankie dat ek hierdie woord kan bring, dis 'n eer, dis 'n voorreg vandag nog elke keer om hierdie vars brood uit die hartskamer van my hart op die tafel neer te kan sit. Ek bid dat die pap wat op mense se skinkbord geplaas is vandag, dat U dit sal behoed, bewaar en beskerm, bewaak hulle harte Here, dat daai pap nie op die grond val nie. Dat hulle sal groei, dat hulle geestelik Vader van voor af Vader sal groei en nie stagneer nie. Ja Here, maak hulle honger vir die woord. Vul hulle in hulle harte. Here, die woord sê moet die Here ons God aanbid en hom alleen dien. Ek weet die woord sê moet die Here ons God toe op die proef stel nie. Maar ons bid Here dat U sal kom opeis wat aan U behoort. Ons weet Satan kan net aanval tot daar waar U die lyn trek. Tot daar waar U vir hom sê dis nou genoeg. Dan het hy 'n probleem, 'n absolute groot probleem. En ek bid dat U sal intree, dat U genadig is. Die woord sê U is ryk aan barmhartigheid, grootte genade, en niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Wees ons genadig, toon barmhartigheid en tree in, Here, kom op, kom eis op wat aan U behoort volgens die titelakters van die woord in die boek Genesis. Sê die woord, U het alles en almal geskape. En U kan judge, U kan oordeel as regverdige God en as regverdige hemel, 'n regverdige God en regverdige regter in die hemel op die troonstoel. U sit op die troonstoel, U die scepter in die hande wat U besluit staan vas. Ons weet as U spreek, as sidder die hemelliggame hier buite. Here, wat meer kan ek bid as vir genade, vir barmhartigheid? Ek weet Satan het vir baie antwoorde, maar hy het nie antwoord vir God se genade, vir die oorwinning wat Jesus aan die kruis oor hom en sy bose magte oor die dood behaal het nie. Ons gee vandag absoluut geen eer en erkenning aan 'n vyand wat klaar verslaan is. Om die waarheid te sê, gee U ons die mag om op slange en skorpioene te trap en om bose magte uit te dryf. En ons vat daai gesag autoriteit in Jesus Christus se naam. En ons wag vir U opdragte, Here. Dis nie 'n kuns om te maak wat jy wil en dinge te sê en te doen as U nie opdragte gee nie. Maak nie saak hoe sterk jou geloof is nie. Jy moet jou opdragte van die Heilige Gees af kry. Hoekom? Want die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. Here, ek bid vandag, mag U die harte van mense ontvanklik maak, hulle oortuig. Mag U barmhartigheid en genade toon. En mag U ons land kom genees, gesond maak, Here. Ek bid dat hierdie saad wat in die hart van mense geval het vandag, hou hulle styf vas, bewaak hulle harte, wees U self die muur van vuur om elke Christen kind van God alles tot lof en eer van U koninkryk. Ons prys Jesus Christus vir die oorwinning aan die kruis, dat U hom laat opstaan uit die dood, het hom laat opvaar in die hemel. Hy sit aan die regterhand van God en ons plek is gereed. Die dag wanneer daai trompet blaas, Here, ons kan nie wag vir daai dag nie. Ons wil nie voor Jesus staan en hakkel nie. Ons wil nooit in ons hele lewens in die hemel instap en skaam wees op die manier hoe ons geleef het of hoe ons ons werk gedoen het. Ons wil ons minstukke vermenigvuldig, Here, en ons wil U verheerlik deur ons geloof, deur ons gehoorsaamheid. Dankie vir die voorreg om met elkeen te praat wat vandag na my luister.
Lee u die kool op hulle monde, Here. U is die enigste God wat die harte van klip uit mense uit kan ruk en vir hulle harte van vleis van liefde en omgee kan gee. U is die enigste God volgens Esegiël 37 vers 3 tot 10 wat dooie bene lewendig kan maak, wat nuwe lewe in dooie bene kan inspreek, want u is die God wat seëning spier, vleis en bene mekaar vasweef. En ons weet daar's genade, daar's 'n God daarbo wat vir ons lief is. Hebreër 13:5, hy sal ons nooit los, ons nooit verlaat nie. Vir Abraham het hy gesê, al is daar net 10 regverdiges binne 'n dorp of 'n stad, sal u daai dorp of stad nie verwoes, nie vernietig nie. En ons staan op daai woorde en ons maak dit ons sin. Ons staan vas in geloof. En ons hoop is gefokus op ons koning, broer, rolmodel, verlosser en saligmaker, Jesus Christus. Ons prys hierdie Christus, die Messias, die Seun van die Allerheilige God, Immanuel, God by ons. Ons gee hom die eer en erkenning vir wie en wat hy is, die perfekte offer, die lam wat vir ons geslag is. Ons prys hy daarvoor. En Jesus Christus, dan dankie Here, dat hy altyd, altyd my gebede verhoor. Aan u kom al die lof en eer, in Jesus Christus se naam. Amen.